Goeiedag, mede-pelgrims. Baie welkom bij vandaagse pelgrimsgesprek. Mag met vandaagse gesprek ons harte warm word met die woord van die Here en mag dit ons help op ons pelgrimsreis hier vandaan verder. Goeiemôre geliefdes en baie welkom by ons pelgrimsgesprek vir vandag. Ons teksgedeelte is Lukas hoofstuk 15. Ek gaan dit nie nou lees nie, ek gaan so stukkie, soos wat ons aanbeweeg deur die boodskap vanoggend, sal ek dan na die teks ook verwys. Dis natuurlik 'n baie bekende gedeelte in die Bybel, Lukas 15. Lukas 15 handel vooral oor die verlore seun. Wanneer een mens aan hierdie gelykenis van die verlore seun dink, wat is dit wat in jou kop opkom? Waaroor gaan hierdie gelykenis vir jou? Wat is die kern van hierdie gelykenis? Partij ouwens sal sê, wel, dit gaan oor een seun wat die ondenkbare doen en wat ondankbaar is. Anders sal weer sê, nee, dit gaan oor een jong man wat sy lewe opgemors het en wat nou net in die moeilikheid is en daarom weer terugkom na sy pa toe. Maar, liewe vriende, en dis 'n baie groot maar, die klem in hierdie gelykenis val nie op die verlore seun nie. Ek dink die opskrif van die gedeelte is redelik misleidend. Die klem val op die pa in hierdie verhaal. En die hele vertelling van die verlore seun vorm deel van twee ander verhale ook. En die drie verhale moet as 'n eenheid, dink ek, saam gelees word en saam verstaan word. Die eerste een is natuurlik die hele gedagte aan die verlore skaap. En Jesus wat 99 agterlaat om een skaap weer terug te bring. En dan die tweede ene is die verlore munt van 'n huisvroukie wat alles in haar vermoë doen om een muntjie wat weggeraak het te vind. En dan al haar vriende vir koek en tee daarna nooi as sy daai een munt gevind het. Die klem lê dus nie op die vroukie wat haar munt soek nie. Die klem lê nie op die skaap as sulks nie, maar op die een. As ek nou vir hierdie hele gedeelte en van vanoggend se boodskappe 'n naam moet gee, dan sou dit iets lui soos die belangrikheid van een. Die belangrikheid van een. Daar is drie komponente aan hierdie drie verhale, namelijk soek, vind en uitbundige vreugde. Hierdie drie elemente kom in al drie hierdie verhale na vore. In al drie hierdie verhale speel dit 'n belangrike vertrekpunt en verstaan. Hierdie stories help ons om so bietjie in God se hart in te kyk, om iets raak te sien van dit wat vir God belangrik is. En is veronderstel om ons nuwe oë te gee, wat op 'n nuwe manier, op 'n manier soos wat God daarna kyk, na ander mense in ons lewens en wat ons lewens kruis uiteindelik te kyk.
Dit wil vir ons help om te verstaan wat dit is in hierdie lewe wat God opgewonde en bly maak. In vers 1 en 2 lees ons hierdie baie betekenisvolle woorde as inleiding tot hierdie drie verhale. Die tollenaars en sondaars het allemaal die gewoonte gehad om naar Jesus te kom luister. Hierteen het die fariseers en die skrifgeleerdes beswaar gemaak en gesê, Heer die man ontvang sondaars en eet self saam met hulle. Die establishment, die kerk, die geïnstitutionaliseerde kerk, die georganiseerde kerk van Jesus' tyd, wat die fariseers en die skrifgeleerdes en dies meer bestaan het, het allemaal hierdie een ding in gemeen. Hulle kan nie verstaan dat Jesus tyd spandeer met ouens wat eintlik in die oë, in hulle oë en in die breë samelewingse oë robbies is nie. Hoe durf Jesus tyd spandeer met tollenaars en sondaars en dan nog saam met hulle eet? Weet hy wat hy doen? En as ons nou eerlik moet wees, is daar dikwels ook sulke geleenthede binnen die kerk van die Here Jesus vandag, dat ons na ander mense kyk wat nie deel van ons groep vorm nie, wat anders lyk, anders praat, anders optree, wie twyfelagtige verledes het, wie se manier van dink en doen en toekomsperspektief so radikaal van ons in 'n partykeer verskil en dalk selfs nie eers nie. Dat ons ook soos die fariseërs en die tollenaars, die kerk van Jesus se tyd as kerk vandag vir mekaar wil sê, hoe kan Jesus hierdie mens ook lief hê? Hierdie mens is God se liefde nie werd nie. Hulle verdien dit nie. Dan lees ons in hoofstuk 15 vers 5 en 7 hierdie treffende woorde as het gaan oor die gelykenis van die verlore skaap. En as hy hom kry, as die skaapwagter die lam kry, die skaap kry, is hy bly en hy tel hom op sy skouers. As hy by die huis kom, roep hy sy vriende en bure by mekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap wat weg was gekry. En dan sê Jesus, ek sê vir julle, net so sal daar in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat verlore is, wat tot bekering kom. Eerder as oor die 99 mense wat reg doen en nie bekering nodig het nie. Mens sou kon vra, hoe maak hierdie ding sin, dat hy 99 skape een kant los, om een skaap te gaan vind? Moet hy nie maar sy las is kat en aangaan met die lewe nie. Hoekom moeite doen vir een? En dan tref dit die ou hoe hy moeite doen met hierdie een. Hy tel hom op, hy vat hom terug, hy roep sy vriende by mekaar en hulle hou fees oor een wat weg was. Selfde story kom na vore in vers 9 tot waar het gaan oor die munt. En as sy dit kry, die munt,
roep sy haar vriendinne en buurvroue by mekaar en sê, wees saam met my bly, want ek het my geld wat weggeraak het weer gekry. Ek sê vir julle, net so is daar blydskap onder die engele van God oor een sondaar wat tot bekering kom. Weer een keer, die beginsel van een. Een wat belangrik is. Hierdie vrou is uitbundig bly oor die een wat sy gekry het, soveel so dat sy al haar vriendinne by mekaar kry en koek en tee eet en saam vreugde het. Dan lees ons die verhaal van die verlore seun, vers 22 tot 24. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere, die beste, en trek dit vir hom aan, sit vir hom 'n ring aan sy vinger, en trek vir hom skoene aan, en bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en feesvier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin feesvier. Weer die beginsel van een en die uitbundigheid van vreugde. Maar dan, vriende, as jy die verhaal verder lees, dan is daar hierdie een groot, duidelike, valse noot wat uitkom tussen al die harmonieuse, pragtige, simfoniese klanke. En dus die oudste seun wat by die huis kom en nie kan verstaan dat hy wat al sy lewe hier by sy pa was, sy hele lewe vir sy pa gegee het, al die moeite gedoen het om sy pa gelukkig te hou, nou hierdie slegte broer so terug verwelkom. 'N stukkie jaloesie groei in sy hart, dat sy pa toch in sy hart ook ruimte het, om hierdie slegte broer van hom weer terug te neem, en dan met so uitspattige oordadigheid feest te vier daaroor. Sien, hierdie gelykenisse gaan oor die vreugde in die hemel. Gaan oor die vreugde van engele en van God. Dit gaan nie, vriende, oor die skaap, oor die munt, oor die seun wat weg was en gevind is nie, per se nie. Dit gaan oor hoe God dink oor wat verlore was en wat weer gevind is. Dit gaan oor wat dit aan God doen wanneer dit wat weg was weer thuis is. Want sien, God het vreugde oor verworpenis en verlorenis wat weer gevind word. God se vreugde ken geen perk of einde vir hulle wat verlore was en weer gevind is. Hulle wat deur die samelewing uitgeskuif is en nou weer in die samelewing is nie. Hoekom vertel Jesus hierdie gelykenisse? Want mense, ook in die kerk van die Here Jesus, ken ons nie altyd die hartklop van God nie. Klop ons harte nie op dieselfde ritme as die van God nie. Ons dink nie soos God oor mense nie. Nee, vir ons gaan het baie keer net oor ons, hoe ons is. En as jy nie soos ons is nie, dan is jy nie deel van die ons nie. Maar vir God gaan het nie net om die ons nie, maar om die een. Die een,
Dwars deur die Bijbel sien ons dit, lieve vrienden. Alle mensen maak vir God saak. Ons hartseer is sy hartseer. Die verlore gaande wereld, die verworpenis, die wat in ellende verkeer, bring God in beweging. Sonder verwyte. Soos die pa in ons verhaal, verwelkom hy jou thuis, omhels hy jou, aanvaar hy jou onvoorwaardelik, kry jy weer 'n tuiste in sy huis. Hy is bly daaroor as stikkende, gebroke lewens weer heel word. Dit maak hom ongelooflik bly. Nêrens sien ons dit beter as Jesus na hierdie wêreld toe kom nie. Want waar vind jy hom? Waar kry jy vir Jesus gewoonlik? By die afvlerkie mense? Vrou by die put, die siekes, die melaatses, die krepeles, die blindes, die tollenaars, die sondaars, die vrouens met slegte reputasies, daar vind jy vir Jesus besig om stikkende gebroke lewens heel te maak. Dis wat God bly maak. Ek het vanoggend vir jou 2 vrae. Die eerste ene is, watter seun is jy? Is jy daai verlore, stikkende, uitgeworpene? Of die tweede vraag, is jy die oudste seun? Watter een? In watter een vind jy jou thuis? As jy die verlore seun is, die stikkende een, wil ek hê jy moet hoor vanmôre by Jesus, by die Vader, kan jy thuis kom en kan jy heel word. En as jy die oudste seun is, dan is dit ook waar dat hierdie pa geen onderskeid tref tussen jou en die verlore ene nie, en dat hy ook vir jou oneindig lief het, en dat jy ook in sy huis, soos altyd van tevore, nog steeds thuis is. Ek en jy word uitgedaag in hierdie Lukas 15 om raak te sien, ons was ook almal eens verlore seuns. Ons was eens almal gebroke, stikkende mense, uitgeworpene sondaars. En daarom het ons geen rede om soos daar die oudste seun op te tree nie. Kom ons deel in 'n wêreld wat verlore gaan deur hulle aan Jesus voor te stel en deel te wees van God se uitbundige blydskap. Kom ons maak 'n verskil in 'n stikkende, gebroke wêreld, tot eer van sy naam. Amen. Here, eens was ons ook verlore, maar het genade onbeskryflik groot ons kom soek, gevind, en het die hemel gejuig.
Laat dit ook ons harts ingesteldheid wees. Mag ons hart in ritme met u hart klop en saam met u dan ook blij wees. As u gaan soek en vind en die verlore seun of dochter vind weer een tuiste in u huis. Word weer heel en gezond. Mag ons dan ook, soos u, juig en jubel. Amen. Dankie, lieve vrienden. Mag julle een prachtige dag hê, gevul met die Here se goedheid. Tot ziens. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. Een mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Tot ziens.